Hallo maatjes, hoe gaan het hierdie week? Man, met mij gaan het goed, maar het is partykeer so 'n bietjie moeilik als je so voel of je in een tronk opgesluit is, nie? Want baie mense kan nie gaan werk nie, jylle kan nie skool toe gaan nie, ja, dit gaan maar moeilik, nie? Want as mens nie werk nie, kan jy nie geld kry nie, en dit gaan nogal moeilik met baie mense, en dan wil mense partykeer wonder, nou, maar waar is God nou? As het so moeilik gaan met ons, waar is God? En dan wil ek eerst vir julle een story vertel, wat ek altyd onthou as ek wonder, wat gaan nou volgende gebeur, gaan het regtig wat beter begin gaan. Ek wil vir julle vertel van Stripes. Ek weet, is 'n bietjie Engelse naam, maar ek dink is 'n mooi naam. Dit gaan oor Stripes die zebra. Jy kan hom Zebby noem as jy wil, maar ek noem sommer ou Stripes. Hy is 'n wit donkie met swart strepe. Oh, wel, dis dalk 'n swart donkie met wit strepe, maar never mind. Sy naam is Stripes die zebra. Nou, maar Stripes en sy ma het in 'n plek gebly, waar daar baie water en baie gras was om te eet, en hulle was baie gelukkig. Maar toe een dag toe sê sy ma vir hom, hoor die Stripes, ons moet na 'n ver land toe gaan, want hier by ons gaan het begin swaar gaan. So, jy moet net die hele tyd achter my aanloop. Onthou, dit gaan moeilik gaan, maar as het moeilik gaan, dan moet jy net onthou, ek net achter my mama aanloop. En so het Stripes sou begin loop. Jong, en dit was 'n lang pad gewees. Hulle het daar lank geloop. Een keer, toe Stripes nog so geloop het, toe kruip daar in die bos 'n leeu weg. En toe Stripes hulle so verbykom, toe wil hierdie leeu omvang, nê? Maar Stripes hardloop en hardloop en hardloop, nee, en die leeu wil ontvang, en ewe skielik toe stop Stripes net so, dat die leeu sommer so bo oor hom val, kaplaks aan die ander kant neer, en daar hardloop Stripes weg, en die leeu kon hom nie vang. En Stripes kom en sê, mama, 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 leeu het my amper gevang. Ja, sê sy mama, dis ook en jy moet onthou, om net altyd achter my aan te loop. Moenie op jou eie gaan rondspeel nie, dit gaan moeilikheid bring. Maar weet julle, so was so Stripes maar soos enige kind, en hy wil vreeslik graag gaan speel, en hy het nie daarvan gehou om net so achter sy mama aan te loop nie. Toe een dag, toe bly hy so bietjie achter, en hy gaan kruip so achter die boom weg. En oor weer, wie kom maar aan? Dis die jagluip. Die jagluipaard sê, nou het ek jou zebra, en daar begin Stripes hardloop, en hy hardloop, en hy hardloop, en zebra hardloop, en so kom zebra net nader aan hom, en nader aan hom, en hy hardloop, en hy hardloop, en hy sien daarvoor is sy mama, en hy weet het, sy mama het gesê, hy moet net altyd op haar kyk, en hy kyk vir sy mama, en hy hardloop, en hy hardloop, en hierdie luipaard kom, en hy kom, en hy kom, en hy skree, mama, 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 en sy mama kyk om, en sy weet nie wat om te doen nie, maar sy sê, moet nie worry nie, Stripes, hardloop net aan my toe, jylle, en terwyl die cheetah net so wil vang, toe val hy in 'n pothole langs die pad, nee, maar hy val kerplaks binnen die pothole, en daar hardloop Stripes, en hy gaan stand veilig by sy mama hulle, en so het hulle geloop, nog vir baie dae, en die heel tyd, het Stripes net so by sy mama geblei, totdat hulle by 'n nuwe plek uitgekom het. Julle, in daai nuwe plek was nice gewees. Daar was baie water en baie gras en bome en hulle het baie lekker gebly daar. Maar Stripes het geleer. Sy mama weet waartoe sy op pad is en waartoe sy hom wil vat. En hy moet altyd net kyk waar sy gaan en gaan waar sy sê hy moet gaan. Dis wat ons ook moet leer doen, he. Ons moet ook leer doen wat Jesus vir ons sê om te doen. En altyd na hom kyk en doen wat hy sê ons moet doen. En julle, hoe kyk ons nou weer vir Jesus? Om sy Bybel te lees, he. As ons sy Bybel lees, dan begin ons sien rondom ons die goed wat Jesus vir ons doen.
Nou daar was 'n oom gewees. Hierdie oom. Sy naam was Paulus gewees. En Paulus het vir die Here geluister en vir ander mense van hom gaan vertel. Hy het 'n oom saam met hom gevat. Die oom se naam was Silas gewees. En hulle het in 'n ver land toe gegaan om vir die mense te gaan vertel van Jesus. Hulle het actually die mense na so 'n rivier toe gevat en hulle gedoop altyd. Maar een dag toe hulle nog so rondloop, hulle was die dag op pad rivier toe om mense te gaan doop. Daar was baie mense wat hulle gevolg het. Toe is daar 'n tannie. En daar was 'n slegte gees in daai tannie. En vir 'n week lank het daai tannie aanhou agter hulle aangeloop en vir hulle gesê: "Hierdie is Paulus en Silas, hulle glo in Jesus. Hierdie is Paulus en Silas, hulle volg vir Jesus." En jong, en Paulus en Silas het dit nog maar geïgnoreer vir so ruk lank, tot Paulus dit nie meer kon verdra nie, dat hierdie vrou so agter hulle aanloop en vir hulle die hele tyd sê, hulle glo in Jesus. Nou maar hierdie vrou wat die gees in haar gehad het, het baase gehad, wat haar besit het, soos hierdie oom. En had altyd baie mense agter haar aangekom, en had hulle vir hierdie baas se geld betaal, om te hoor as die gees binne in die vrou praat. En Paulus kry toe hierdie vrou baie jammer, dat hierdie gees binne in haar is. En hy sê vir daai gees, "Gees, gaan uit hierdie vrou uit!" En daai tyd, gaan die slegte gees uit die vrou uit. En sy was so bly om vir Paulus en Silas te sien, en sy was baie opgewonde gewees. Maar haar baas was nie so opgewonde gewees nie, want nou is daai gees weg, en nou wil niemand meer vir hulle geld betaal om na die vrou te luister nie. En toe is hulle baie kwaad vir Paulus en Silas. Weet julle, kom ek maak dit gou hierop, 'n plan wat hulle toe doen, daai baas van haar, wat hulle toe doen he, is hulle gaan, en hulle vat vir Paulus en Silas, en hulle vat hulle na die stadsplein toe, en hulle sê vir die regter daar, hierdie Paulus en Silas, het hulle, sê goed, wat teen die Romeinse wette is, en hulle maak dit moeilikheid so ver as wat hulle gaan. Weet jy? En daai regter sê toe vir die soldate, hulle moet vir Paulus en Silas in die tronk gaan gooi. Ken hulle het vir Paulus en Silas gevat en hulle het boeie aan hulle gesit. Boeie aan hulle gesit. Net om hulle net vir julle wys, so vir hulle boeie aangesit en hulle tronk toe gevat. Dis nie al wat hulle met Paulus en Silas in die tronk gedoen het nie. Hulle het ook vir Paulus en Silas baie hard geslaan terwyl hulle in die tronk was. Weet julle, dit was seker nie lekker om so in die tronk te wees. Hulle sluit toe vir Paulus en Silas alleen daar in die tronk op, nadat hulle baie geslaan het, hulle het siek omtrent 50 houwe gekry, toe sit hulle vir Paulus en Silas in die tronk, en die aand laat, toe sit al koud buite julle, en daar is water in die plek, en is donker, en daar hardloop muise op die grond rond, en Paulus en Silas lê daar en hulle rug is seer soos die mense hulle geslaan het, en hulle gesigte is seer en hulle bene is seer, want die mense het hulle so hard geslaan en hulle so sleg hanteer. En wat doen Paulus en Silas? Hulle sit nie en huil nie, hulle sit nie en wees kwaad vir die mense nie. Weet jy wat doen hulle? Hulle bid vir Jesus en hulle sing vir Jesus. Halleluja, Jesus leef, en hulle sing daai nag in die tronk, en hulle bid vir Jesus, en
Dan kom 'n groot aardbewing. En dan sê daai aardbewing het groot geskrik, dat die tronk se deur oop gegaan het, dat die ketTINGS van hulle hande afgeval het en hulle reg was om weg te kom. En daai Romeinse soldaat wat daar gestaan het, hy is toe so bang, want hy weet, hy gaan nou sy werk verloor, en hulle mag hom daar dood maak, omdat hierdie mense weg gaan kom, en net toe hy homself met die wou dood maak, toe skree Paulus en Silas vir hom, wow, stop, moet dit nie doen nie, Jesus het jou lief, Jesus wil vir jou en jou gesin red. Weet julle, daai is die Romeinse soldaat, daai tronkbewaarder, het toe vir Paulus en Silas gevat, hulle na sy huis toe gevat, hulle mooi skoon gewas, al die bloed af, alles, vir hulle lekker salf aangesmeer, en vir hulle lekker warm ete gegee. En toe vra hy vir Paulus en Silas, om vir hom en sy hele gesin te doop, want hulle wil allemaal hê, hulle moet Jesus se kinders wees. En dis wat gebeur het, omdat Paulus en Silas in Jesus geglo het, en toe dit baie swaar gegaan het met hulle, het hulle vir Jesus gebid en vir hom gesing. En toe het hulle gemaak dat 'n man in sy hele huis gesing, die mama, die papa, die boeties, die sissies, allemaal het in Jesus begin glo en hulle is gedoop. En die volgende dag het die soldaat se baas gesê, hy mag vir Paulus en Silas hulle vrylaat. So later in die Bybel lees ons wat toe gebeur het, maar toe kon hulle vrygelaat word. Want hulle glo in Jesus. En ons moet dit hard leer, nie? As het sleg gaan met ons, moet ons bly in Jesus glo. Ons moet sommer sing vir Jesus en dankie sê dat ons sy kinders kan wees. En ons moet op ons knie gaan en vir hom bid. Want hy het gesê, hy gaan ons help. Onthou julle high five. Elke dag jou Bybel lees. Elke dag vir Jesus bid. Elke dag vir iemand van Jesus vertel. Onthou, hy is altyd getrou. Hy kom altyd sy belofte na en jy is nooit te klein om iets vir Jesus te doen. Onthou dit elke keer as het swaar gaan. Onthou wat jy in die Bybel gelees het. Onthou die high five en sing vir die Here. Wees sommer opgewonde en bly en sing vir die Here. Ek hoop jy het 'n mooi gehoor van hoe Stripes die zebra vir sy ma gevolg het. En al het het swaar gegaan en al het goed beginne gebeur en leeuws en cheetahs om wou vang, hy het altyd vir sy ma geluister en na sy ma toe gegaan. Julle moet altyd agter Jesus aanloop. Doen altyd wat Jesus in sy Bybel sê en gaan agter hom aan. Al gaan het swaar, dan is jy opgewonde en jy loof die Here en jy bid vir hom om jou te help. En onthou nou net die high five wat julle elke dag moet doen. Maar Henny gaan nou verder met julle bietjie praat oor hierdie ding wat met Paulus en Silas gebeur het. Dankie Henny, gaan maar aan. Hallo maatjies en baie welkom by hierdie week se les van Kinderkerk. Ek hoop dit gaan baie goed met julle. Oom Willie het vir julle die story vertel van Paulus en Silas wat in die tronk gegooi was. Maatjies, dit moet daarom nie maklik wees nie. Om in die tronk te sit, as jy vir Jesus iets gedoen het. Kom ons bid gou saam. Dankie liewe Heer vir hierdie wonderlike dag. Liewe Heer, help ons asseblief dat ons net sal rustig word, liewe Heer, wanneer ons nou hierdie woord doen. Liewe Heer, seën asseblief hierdie woord, laat ons almal dit sal verstaan en maak ons hartjies en ons ore oop en ons oë oop vir wat U wil hê ons moet sien en hoor en voel. Amen. Ons onthou vers vir hierdie week is 2 Korintiërs 12 vers 9. Toe sê die Here uiteindelik vir my, my goedheid is vir jou genoeg, dit is al wat jy nodig het. My groot krag word sigtbaar in jou lewe, wanneer jy swak en hulpeloos is. Dit is moeilik om te sê die Here is goed, as dit moeilik gaan. Maatjies, was dit al ooit baie slegte situasie in jou lewe? En jy het nooit gedink dat die Here daar is nie. Wel,
Dit is juist die moeilike deel daarvan, om 'n Christen te wees. Ons moet sê, dat die Here goed is, al gaan dit moeilik met ons, en al is dit nie maklik nie. Wat kan ons uit Paul en Silas se stories uitleer, maatjies? Ons kan leer van die twee oes. Onthou en wees opgewonde. Eerstens, onthou wat God vir jou gedoen het, of vir iemand anders. Ek gaan julle 'n bietjie vertel van Dimitri. Dimitri was 'n Russiese man. En hy was toegesluit omdat hy vir mense van Jesus vertel het. Kom ons lees sy storie saam. Dimitri het begin om vir sy twee kinders uit die Bybel uit te lees. Die bure het gehoor daarvan en ook saamkom lees, tot Dimitri 'n huiskerk van meer as 150 mense gehad het. Hy was aan die tronk gesit, omdat hy die mense vertel het van Jesus. Ten spyte van die feit dat Dimitri in die tronk was, het hy nog steeds elke oggend opgestaan, sy hande opgelig en 'n lied aan die Here gesing, hardop, sodat almal in die tronk dit kon hoor. Die ander mense in die tronk het almal sy sel gegooi met kos en papiere. Waar ook al Dimitri gegaan het, het hy 'n stukkie papier gevat en Bybelversies neergeskryf op dit en dat dan teen sy muur vasgeplak. Die wagte het dit elke keer afgehaal en vir Dimitri gesê dat as hy die Here verloon, sal hulle hom laat gaan. Dit beteken om te sê dat jy nie in die Here glo nie. Maar Dimitri het bly nee sê vir die wagte. Hy het gesê hy sal dit nooit doen nie. Hulle het hom geslaan en hom baie seer gemaak, maatjies. Dit het so aangehou vir 17 jaar lank, tot hulle eendag vir Dimitri gesê het dat hulle hom nog een kans gee om die Here te verloon. Hy het toe nee gesê en hulle het gesê dat hulle hom sou doodmaak. Net toe hulle vir Dimitri uit sy sel uit sleep, toe begin die al 1500 gevangenes in die tronk die lied sing wat Dimitri elke oggend gesing het. Die wagte was so bang geweest dat hulle op die einde vir Dimitri vrygelaat het. Hoe wonderlik is dit nie, maatjies? As jy op die Here vertrou en sê dat die Here goed is, al gaan dit sleg met jou, sal die Here jou lewe red. Die eerste punt, onthou wat God vir jou of vir iemand anders gedoen het. Soos met Dimitri of met soos met Paul en Silas. Maatjies, al is Paul en Silas se storie baie lank terug, kan ons nog steeds in dit glo en nog steeds dit gebruik as ons dink dat God nie meer goed is nie. Onthou, God is altyd goed. Nie net as dit goed gaan nie, as dit sleg gaan ook. Die tweede punt, wees opgewonde dat Jesus altyd by jou is. Maatjies, ons moet opgewonde wees dat as ons bang is, sal ons weet dat Jesus by ons is. As dit sleg gaan, dan sal ons weet dat Jesus by ons is. Net soos hierdie maatjie wat saam met Jesus loop, moet ons elke dag die paadjie saam met Jesus loop. Ons moet nooit sy hand laat gaan nie, maar hy sal altyd ons hand vashou, al laat gaan ons van syne. Moet nooit Jesus se hand laat gaan nie. Hou vas aan hom, want hy is die enigste manier om in die hemel uit te kom. Kom kyk volgende week hoe dit lyk as God by jou is, wanneer ons bietjie verder gaan praat oor mense in die Bybel en hulle ongelooflike stories. Kom ons bid gaan saam. Dankie liewe Jesus, dat ons kan leer uit ander mense se stories uit. Dankie dat ons dit kan onthou en dat ons opgewonde kan wees dat U altyd by ons is. Liewe Jesus, gaan asseblief saam met ons hierdie week, waar die graad 7 terug gaan skool toe en waar die matriek terug gaan skool toe. Liewe Jesus, seën hulle ook, waar hulle toetsreekse skryf en toetse en eksamens skryf. Liewe Jesus, hou ons hande vas in hierdie moeilike tyd. Dankie dat ons kan weet dat U nog steeds goed is, al gaan dit dalk nou nie so goed met ons nie. Dankie dat U vir ons lief is, vergewe asseblief al ons sondes. Nie omdat ons verdien nie, maar alleenlik uit genade uit. Amen. Ons sien julle volgende week, maatjies. Tata!